Denk aan dit met extra vreugde. Dit is my tema vanmôre. Nou die ou mense, en dit is nou, ek praat nie van ouderdom nie, ek praat nou van bietjie slagter terug, het in die hoop gehad dat altyd sê, gee my krag. Ons almal gebruik dit nog, nee, gee my krag ook. Ja, gee my krag, as daar nou 'n situasie is en so. Nou ek wil gou by julle hoor. As jy 'n foto van vreugde kon neem, hè? Hoe sou dit gelyk het? Watter foto sal jy gebruik om 'n foto te maak? So, daar's 'n prentjie van wat jy dink van vreugde is. Nou, om uit te mis op vreugde is om te uit te mis op die rede van jou bestaan. Ek gaan dit weer, om uit te mis op vreugde is om uit te mis op die rede van jou bestaan. Want jy sien, God is 'n vreugdevolle wese en sy wil is dat ek en jy vreugdevol is. Psalm 68 vers 4. Maar die regverdiges is bly, hulle juig voor die aangesig van God en hulle is vrolik met blydskap. Dis dit, die Bybel is vol van hierdie fotos van wat blydskap is. Een van die fotos wat hy vir ons wil sê is Galasiërs 5 vers 22 wat sê dat een van die vrugte van die Gees is blydskap. Nou wat hy daarmee vir ons sê is dat blydskap is iets wat genereer word nie vanuit 'n handeling of van 'n situasie waar ek myself invind soos die foto wat jy het van Bobeys of van die Olimpiese spele of van die lotto of van die werk wat die baas wat jy verhoging gee of daai tipe van dinge nie. Maar dat blydskap is 'n selfgesentreerde ding wat van in jou opgewek. OK. Want dis nie so dis iets wat voortdurend daar moet wees. Dis nie iets wat per geleentheid moet gebeur in jou lewe. Nou op 'n ander kom wat die punt ook oor blydskap. Die ander puntie wat die Bybel vir ons skets oor blydskap is in Habakuk waar die boer sê, is dat of sou die vye koop die bot nie. En die daar geen duiwel op my vinger te wees nie en my oes mislik en die krale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here lewe. Nogtans sal ek in die Here bly. Met ander woorde, die puntjie wat die Bybel wat nou hier skets is, dat ek nie my blydskap moet gekoppel aan dit wat in my lewe gebeur, in suksesse en negatiewe dinge nie, maar dat my blydskap gekoppel moet word op een plek, en dit is in die Here homself. En dis hoekom Paulus ook kom en dan skryf in Filippense 4 vers 4 om te sê, dat ons altyd weer onsself moet verbly in die Here. Wees altyd bly in die Here. Maar ons as mense wil so graag ons lewens en ons omstandighede en ons emosie, want ons koppel baie van ons emosie aan blydskap. Die dag hoe ek voel, is hoe ek kan wees en optree. Nee. As daar nie te veel taksies voor my ry nie, as jy WP gewen het en as jy okay, spook ook het nou verloor vir Maar het jy al opgelet hoe baie mense hulle self daar koppel? Een ou skryf op my Facebook, hy sê hy was gelukkig so besig om preek voor te bou dat hy nie gesien het die Springbokke verloor nie, alles en sou hy. Toe dink ek maar, maak nie saak of die Springbokke wen of verloor of die rand op en af gaan en of die petelprys op en af en die goud nie uitkom nie. My vreugde moenie gekoppel wees aan hierdie dinge nie. My toekomsgeluk moenie gekoppel wees aan dit wat
die ander dag is ek nie meer lekker nie. Die een dag is ek lekker met my vrou, die volgende dag is ek nie meer lekker met my vrou nie, want ek voel nie so. Of met my man, vir julle vrou. Die een dag is my kinders ok, dan is ek ok. Die volgende dag skel ek op my kinders. En die ding is, ons as Christene moet leer op balans te hê in hoe ons is. Maar weet julle hoekom dink ek baie keer is dit dat ons as Christene net die bron van vreugde in ons lewens het is omdat ons 'n verkeerde prentjie oor God het. Ons dink baie keer oor God as hy is sonder tipe persoon hier abstrakte jy weet 'n persoon. Jy weet jy kwaai oom jy op die stoel. Jy weet wat ons as jy een of ander tyd iets verkeerd gaan doen, dan gaan ons kom zip. Jy weet dat hy wag net. Hoor, ek wil nie op jy gaan zip. Jy weet. Maar weet julle wat sê die Bybel oor God? Die Bybel skets hier 'n prentjie van God as hierdie vreugdevolste wese wat jy aan kan dink. Sofia sê dat wanneer God aan my en jou dink, die Grieks daarso sê, wanneer hy aan my en jou dink, dat tol hy van vreugde in die ronde. Ek dink eers in die Engelse vertaling sê dit ook. Die Afrikaanse vertaling sê dit, hy reageer met blydskap. Maar die Grieks en die Engels, een van die Engelse vertaling sê, hy tol van vreugde as hy my en jou dink. Dink net as God aan die skepper dink, dan dink hy blij, dan is hy blij, hy is blij om vir my vir jou te sien, hy is blij om daar te wees, hy is blij om besorg te wees, hy is blij om betrokke te wees, hy is blij om iets goed in ons lewens te doen, hy is blij as ons na hom toe kom, hy is blij as ons hom aanbid. Maar wat die prentjie wat ons het is, net hier God, hier kwaai oor die wat ons elke dag straf, soos wat ons foutief dinge foutief doen in ons lewens. En weet julle wat? Wanneer ons verleer om bly te wees, wanneer ons verleer om vreugdevol te wees, verleer ons om sterk mense te wees. Want die Bybel sê, the joy of the Lord is my strength. Ons sing een liedjie oor, daarom. The joy of the Lord is my strength. So met ander woorde, wat sê ek vir jou? Die bron van vreugde kan nie kom van hoe ek voel nie. Die bron van vreugde kan nie kom oor my omstandighede nie. Die bron van vreugde kom van binne af, van die vreugdevolste wese wat binne in my woon. So my krag, hoe ek is elke dag, hoe ek optree, hoe ek gaan opstaan aan die oggende, hoe ek die dag gaan deurgaan, the joy of the Lord is my strength. En wanneer ons sterk in die Here is en ons in sy vreugde, kan ons begin opstaan teen ons omstandighede, kan ons begin opstaan teen ons siektes, want die krag is in ons vreugde, want ek gaan nie toelaat, want weet julle wat, wanneer ek teen neergedruk is, wanneer ek verslaan is, wanneer ek teen die grond is, is daar waar die duivel ons opeenpak. Dis daar waar ons dan net verder verneem, dis daar waar ons oorwin. Maar wanneer ek sterk is in die Here en ek staan op in sy vreugde, kan ek met gemoed na my vyande toe gaan en in die naam van Jesus Christus oorwin. Want as ons in die vreugde is, dan sien ons God se grootte. Sien ons God se almag in ons lewens. Maar wanneer ons daaronder is en ons te neergedruk is en die las is so swaar op ons dra, dan sien ons die berge wat rondom ons is. Ons moet leer, want hoekom moet ons vreugdevolle mense wees? Hoekom moet ons vol vreugde wees? Wat weet julle van? Dis een sielkundige therapeutiese handeling van nie, en die sielkundige het geleerd, dat as jy lach, jy nog nie op my gekom nie. Hulle sê, as jy lach, is dit een therapeutiese handeling wat jou genees. Weet jy dit geleerd? Dis sielkundig is wat hy sê, maar Bybel het al lang al daar oor te sê, wat is spreek. Dat die gezonde
gees, hy is vir sy gesonde liggaam, ek wil dit anders kan sê, 'n gesonde liggaam, hy is vir sy gesonde gees. Nou, daar is drie dinge, wat hulle sê, wat die mens gelukkig maak. En die eerste ding, wat jou gelukkig maak, is jou verhouding met God. As jy nie gelukkig is vir oggend hier nie, en jy kan nie verstaan waar jou geluk draai neer nie, en ook om jy altyd so hartgallig is, gaan kyk een bykie, hoe lyk jou verhouding wat jy dagelik met jou God het. As jou verhouding skipweek lyk, gly jou wese in die geheel skipweek. So dis tyd dat jy op jou plek kom, waar jy werkelijk waar weer jy ingeskakel, ingeklop sal word by God en sy verhouding, en dat dagelik sy wandel saam met hom sal hê. En dan die tweede plek, wat hulle ook sê, vir gesonde om een gelukkige lewe te hê, is om regte verhoudings met jou medemens, dis jou familie en vriende te hê. Want jy sien, sodra dan jou verhoudings met jou medemens en skipwerk lyk, met jou familie en of jou man en jou vrou, wie ook al, dan trek het jou af. Dit maak jou ongelukkig. Dit maak dat jy dan net swart galligheid sien. So sorg dat jy in die regte verhoudings met mense staan rondom jou. Sorg dat jy dit wat verkeerd is, recht maak met hulle. Sorg dat jy die beste in alles sal ervaar en sal. En daarby wil ek ook aansluit, om wat hulle sê, die derde punt is, om op een gelukkige lewe te hê, is om te begin te lewe vir ander mense. Hulle sê dat as jy soveel gaan om jouself te offer vir ander mense en te gee, en meer jy gee, gelukkiger raak jy. Weet dit al iets in jou lewe uitvang? Meer jy uitdeel, hoe gelukkiger raak jy. En dis wat ons moet wees. Ons moet begin ek meer gee vir ons medemens, meer omgee vir ons medemens. Ons het so besig geraak in die samenleving, in die modernisme, dat ons verby mekaar lewe. En daardoor, omdat ons verby mekaar lewe, leef ons meer gee vir ander mense nie. Maar ook, lei ons verhoudings skipweek. So daai drie punte, moet jy toch na gaan kyk. As jy vanmorgen hier sit en jy swart galm en jy weet nie meer hoe om met jouself te hanteer nie, jy is al moeg vir jouself, dat jy op daai punt gekom, jy net ver op het vir jouself, begin te kyk aan. Moeder Teresa eendag gesê, as jy gevul is met vreugde, dan preek jy sonde om te preek. As jy gevul is met vreugde, sy gesê, dan preek jy sonde om te preek. Want dit is die groot ding van, kom ons as Christene vreugdevol wees. Hoekom moet ons vreugdevol wees? Ons moet bly wees, want jy moet weet dat jy een losgekoopte, skoongewasse kind van God is. Jy is vrygemaak, en daarom is jy bly. Is jy bly daarover? Jesus sê, wees bly omdat jy naam in die boek van die lewe geskryf is. Wees bly daarover. Wees bly dat God betrokke is in jou lewe. Wanneer laas het jy vir hom dankie gesê dat hy betrokke is in jou lewe? Wanneer laas het jy vir hom dankie gesê dat hy jou verlos het? Wees bly daarover. Wees bly dat God jou pa is. Maar ons sien dit nie eens raak nie. Ons is so vastgevang in ons omstandighede en dit wat vir ons so pla, dat ons nie eens sien dat God die een is wat vir ons die hoesweer kan terugbring, die een wat vir ons kan herstel, die een wat vir ons haar uit die omstandighede kom. God is nie gekoppel aan die goudprys nie. God is nie gekoppel aan die olieprys nie. Hy besit alles. Ons het om as pa, ons is so bekommerd oor al die dinge, en die duivel weet, en hy ontsteel ons vreugde, want sodra ons vreugde steel, dan maak hy ons nog man. Weet wat is nog man?
Jy is dood. Jy sit net. Jy doen niks. Want jy is so in jou wonderkie in opgekruip van arme en ek, hoe kom ek? En weet julle wat, dit is precies daar waar die duivel jou wil heen. Want dan het beteken jy niks vir niemand het nie vir jouself iets. Maar as jy opgewek is, en die vreugde van God is hier binnen in jou, en jy is blij om te leef, dan gaan jy uit, en die Heere gebruik jou, want jy is dan daar, en jy is beskikbaar, en jy is oop vir die werking van God in jou leven, oorals waar jy kom, en so wanneer jy mense met jou aanname kom, dan lees hulle die vreugde van God in jou leven, en dis wat mense wil. Jy is in die omstandighede van vandag. Wat meer mense sit in een bondelkie van verslaanheid en oorweldigingheid. Hulle soek antwoorde. En dis by jou en dis by my. Maar ek en jy moet toelaat dat die vreugde van God ons lewens oorspoel. En dan laas het jy gelag met jou waagheid. Ek weet, jy het so sê, en het sy daar op my paar goed sy gebak. Maar wanneer laas het jy gelag, omdat jy blij is vir wie wat jy lag? Wanneer laas het jy blij gekom, dat jy nie meer kan wacht om te leef nie? Weet, ons is altyd op een plek om klaar te maak. As ek my graad klaar maak, as ek my werk klaar maak, as ek net die week kan klaar maak, as ek net die dag kan klaar maak, weet, as ek mens kyk op Facebook, as sê die mens, hoe sê die mense paak, ach, kan ek nie maar net vrijdag wees hier, o, hier ben, dit is vrijdag, as ek maar net, weet jy wat, ons as baie mense is so, ons leef so as ons maar net, en ons moet begin en kom, waar ons by die bron uitkom, so dat ons kan in elke liewe dag, elke liewe manier, elke liewe situasie kan leef, om het ons opleef te doen. Kom ons by geloofde. Skie sit jy hier so vanmorgen en jy sê, vreugde is van my gesteel. Jy weet, jy kan vreugde diewe, daar is baie vreugde diewe. En jy het nie die lotto gewen nie. Nog nie, maar as jy het een proces vir my, jy het nog nie een verhooging gekry. Jy het nog nie die positieve uitslag by hospitaal gekry. Jy het nog nie die ja-woord in jou huwelik gekry. Maak die saak wat het is nie. Maar vreugde is van jou gesteel. En vanmorgen wil die Heere vir jou vreugde gee. En weet jy hoe wil hy vir jou gee? Door dat jy hom ontdek binnen in jou. En dis waar hy is. Maar jy het so vastgekyk in jou omstandighede en dinge wat jou vreugde steel. Dat jy God mis. En ek wil net weer net jou oor vestig op dit. En ek wil vir jou sê, as jy vanmorgen hier sit en sê, ek is daar nie wat vreugde gesteel is door omstandighede en wat ook al die ding is, wil jy nie staan, dat ek vir jou gebed kan doen. Net wie ek reconnect met God nie, as jy bond van vreugde. Heere, baie dankie vir hulle wat vanmorgen staan, dat hy herken en sê, Heere, ek het my vreugde vanmorgen. Heere, ek het bid vir iemand anders wat ek sien, die vreugde het nie. Wil ek bid vanmorgen dat die Heilige Gees weer eens met hulle sal connect, dat hulle die bron van vreugde sal ontdek en sal ervaar. Jy wil bid vanmorgen, Jy, dat ons hierdie wesen van vreugde sal wees, want dat ons so ingeskakel is by Godse vreugde. Jy, dat wanneer ons aan die ding, dat ons soos hier sal opgewonde wees, in die rond te draai, omdat God in ons is.
deel is van ons. Daar bid ek jy vanmorgen, dat jy nuwe vreugde, nuwe entusiasme, nuwe lewe in hulle sal instort. En ek dank jy daarvoor, in Jesus' naam.